Mutek al die note oor die nek tot by die 12de fret. Dis soveel. Moet ek dit alles ken? Ek gaan sê ja en nee. Dis jou keuse. Wanneer jy besluit om die note oor die nek regtig te begin leer, sal jy agterkom, jy verstaan jou akkoorde en die manier hoe jy gaan speel baie beter. Maar daar is, soos hulle sê, loopholes. Jy hoef nie altyd te doen wat daar van jou verwag word nie. Dit word van geen mens verwag nie. Ek ken nie al die note en kan vir jou onmiddellik sê, wat is hierdie noot, wat is daai noot. Ek moet dink, ek het patrone in my kop, ek het maniere gekry om dit makliker te maak. So ek gaan jou 'n paar maniere in hierdie video en miskien nog 'n video of twee verduidelik wat jy kan doen om dit vir jou makliker te maak. Kom ons begin net by 'n snaakse patroon oor die nek. Wat ek daarby bedoel is 'n E noot byvoorbeeld. Het altyd 'n F reg langs hom. Bokant die E sal jy 'n A, ag 'n B kry, 'n B. En by die derde selfe snaar gaan jy 'n C kry. So jy het 'n B wat sit onder 'n F kruis, is nogal 'n snaakse ouetjie. Jy het F daarso by die eerste fret, F kruis by die tweede een. Nou wil ek hê jy moet bietjie konsentreer waar sit al die B, C en sak een snaar E, F note oor die nek. As jy dit het, begin jy al effens agterkom, dit is eintlik hoe dit werk, die storie van die note. So jy het 'n B by die tweede fret. Langs hom 'n C. Daar is nie 'n fret tussen 'n B en 'n C nie. Dit is gaan kyk hoe lyk 'n klavier tussen 'n B en 'n C noot. Is daar nie 'n swart noot nie? 'n Swart noot is die kruis of die mol noot. So jy het 'n B, jy het 'n C. Jy het onder die B 'n E en 'n F. Nou jou volgende is om op te skuif na jou 7de fret toe, boonste snaar. Wat het jy daar? Dit behoort mens nou al van te weet. As jy nog nie weet nie, dis 'n B. Nou langs die B op die 8ste sit 'n C. Onder die B sit 'n E. En langs die E sit 'n F. So kom ons kyk na daai paar. B, C, E, F. Sing dit bietjie. B, C, E, F. En op die 7de gaan jy dieselfde sing. B, C, E, F, B, C, E, F. Speel dit stadig, laat jou oor dit ook kan hoor, mooi kan hoor. Speel dit soos 'n olifant wat loop. Hy loop nie te vinnig nie, is 'n groterige dier, sê hulle vir my. So jy het B, C, E, F, B, C, E, F. Op die boonste snaar het jy op by die 7de fret het jy 'n B, langs hom 'n C, onder die B 'n E en 'n F. Goed, nou kyk ons so 'n klein bietjie verder. Jy het 'n E, ja, dit het ons gesê. Jy gaan na jou derde snaar toe. 4de fret. Dis 'n B. Langs die B het jy 'n, dis hy, jy het 'n C.
Nou waar gaan jy 'n E kry? Nie onder die B nie. Dis snaaks want die gitaar se snare is so in stemming dat jou E op die 5de is en nie op die 4de nie. Kyk, hier is die triek. Daarso sit jy met 'n B op die 3de en dan 'n C. Nou onder die C sit die E en die F langs die E. So hy is bietjie snaakser, hy is nie in 'n vierkant beweging nie. B, C, E, F, B, C, E, F. Jou snare is gestem op die onderste twee, het jy onderste snare is 'n E snaar, net bokant om het jy 'n B. So daar sit jy met twee oop snare, 'n E, ag 'n B. Sien, ek raak ook deur mekaar. 'n B wat die tweede snaar is. En as jy hom by die eerste fret op die tweede snaar bly, het jy 'n C. B, C, onderste snaar oop vir 'n E en 'n F lê onder die C. Dit is 'n moeilike oukie om sommer net te spot by die 9de fret. Het jy 'n B en langs hom 'n C. En onder die B het jy 'n E en 'n F reg langs hom. Daar het jy dieselfde note, maar nie dieselfde toonhoogte nie. So in 'n netedop oor die nek. Ek sal mooi probeer teken hierdie keer en wys hoe is die patrone oor die nek. Ons gaan dit net deur luister dit. Interessantheid. Jou nat waaruit die snare span hier aan die bokant. As jy sê nou maar 'n vinger sou afdruk op die 12de. Allei is nogal moeilik, mens kan sommer so ook dit speel. Herhaal daai note hulle so. Jy gaan 'n B kry op die 2de by die 12de, langsom op die 13de 'n C en onder die B 'n E en langs die E 'n F. Ek hoop nie ek het jou heeltemal deur mekaar nie. Gaan kyk mooi na dit wat ek gaan teken en miskien help dit jou.